'n koppie sielskoffie net vir jou. Wat as die einste ding wat jy dink jou gaan breek, die ding is wat God gaan gebruik om jou te maak? Daar is 'n gesegde wat sê, by die grensdraad van jou grootste vrees lê jou grootste deurbraak. Soveel keer vra ons God om die pyn weg te vat, of die situasie te verander en die storm weg te neem. Maar wat wil Vader jou en my leer deur daardie pyn en omstandighede? Want wat ek deur hierdie situasie geleer het, is dat indien God doen wat ek vra, sonder dat ek daaruit leer wat hy my wil leer, sal daardie pyn, situasie of storm my bly konfronteer. So ek vra jou weer, wat laat God toe om jou verkeerd op te vryf, sodat hy jou reg kan vryf? En het jy iets daaruit geleer, sodat dit nie weer voorkom nie? Dis soos 'n ouer wat net altyd alles bly doen vir jou kinders, om hulle uit die moeilikheid uit te hou, of omdat dit makliker is vir jou, en jy hulle nooit toelaat om self te leer om dinge te doen nie. Wat doen ek en jy dan nou eintlik vir ons kinders? In ons swakhede is God sterk. En dis waarom ons na ons storms en pyn moet kyk as die einste ding wat God gaan gebruik vir 'n deurbraak. Soveel keer kyk ek terug op my lewe en sê ek dankie Jesus vir alles waardeur ek is tot nou, want dit maak my die mens wie ek vandag is. Ek het hom nie altyd in my hele hart, siel en gees gehad nie, want ek het my eie doelwitte, planne en drome lief gehad. Met my eie sieninge en drome het ek bly gaan deur storms en situasies wat my wou breek. Ek het God bly vra, hoekom dinge nie uitwerk nie en hoekom ek bly gaan deur dieselfde uitdagings? Sy antwoord was, omdat ek nie daarin is nie, my kind. Dis toe dat die eerste gebod in my binneste kom lê. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. Jy sien, dit was iets wat ek nooit gedoen het nie, en ek is steeds besig om daaraan te werk. Ek het God nooit in een van my planne of drome gehad nie, daarom het ek bly gaan deur dieselfde storms en situasies. Dit het my teruggeruk op my knieë vir sy vergifnis, en ek het hom gevra om my te lei hoe om dit reg te maak. Dit het nie beteken dat al my probleme dadelik opgelos was nie. Ek het bly gaan deur dieselfde storms, maar in daardie storms het ek Vader toegelaat om my te leer wat ek daaruit moes leer. Hy het my met sy onvoorwaardelike liefde aan die hand geneem en my sienswyses en uitkyke in hierdie lewe kom verander. Baie van daardie storms waardeur ek bly gaan het, kom net nie meer voor nie, want ek het daaruit geleer hoe om hom raak te sien in elke stryd en om te vertrou met alles wat ek in hierdie lewe aanpak. Daarom wil ek jou vandag uitnooi om boeke op te neem watter storms bly voorkom in jou lewe. Want dit bly jou tuister, omdat jy nog nie daaruit geleer het wat God wil hê jy daaruit moet leer nie. Dit mag dalk net lei tot jou grootste deurbraak ooit. Ons gesels gou weer.